Ons gaan die Bybel oopmaak by die boek Jona. Dit is 'n moeilike een om te kry, maar soek hom maar. Hier sal jy hom kry. Goed, ons lees uit Jona hoofstuk 1. En die woord van die Here het gekom tot Jona, die seun van Amittai, en gesê: Maak jou klaar, gaan heen na die groot stad Ninive en preek daarteen, want hulle boosheid het opgestyg voor my aangesig. Maar Jona het hom klaar gemaak om na Tarsis te vlug, van die aangesig van die Here af weg. En hy het na Jafo afgegaan en 'n skip gevind wat na Tarsis sou vaar, en hy het die reisgeld daarvoor betaal en daarin geklim om saam met hulle na Tarsis te vaar, van die aangesig van die Here af weg. Maar die Here het 'n sterk wind op die see gewerp, en toe daar 'n groot storm op die see ontstaan, het die skip gevaar, geloop om skipbreek te lei. Toe word die seeliede bang. Hulle het elkeen tot sy God geroep, en die lading wat in die skip was in die see gegooi, om hulle verligting te bring. Maar Jona het na die onderste dele van die skip afgeklim en daar gaan lê en vas in die slaap geraak. Daarop kom die skepskaptein na hom aan en sê vir hom: Wat makeer jou dat jy so vas slaap? Staan op, roep tot jou God. Miskien sal die God aan ons dink, sodat ons nie vergaan nie. Hulle sê toe vir mekaar: Kom en laat ons lood, dan sal ons weet om wie se ontwil hierdie ramp ons getref het. En hulle het gelood en die lot het op Jona geval. En hulle het sê vir hom: Vertel ons tog om wie se ontwil hierdie ramp ons getref het. Wat is jou nering en waar kom jy vandaan? Wat is jou geboorteland? Uit watter volk is jy? En hy antwoord hulle: Ek is 'n Hebreër en ek vrees die Here, die God van die hemel, wat die see en die droë grond land gemaak het. Toe word die manne baie bang en sê vir hom: Wat het jy nou gedoen? Want die manne het geweet dat hy van die aangesig van die Here wegvlug, want hy het hulle te kenne gegee. Verder sê hulle vir hom: Wat moet ons met jou doen, sodat die see ons om ons heen bedaar? Want die see het hoe langer, hoe onstuimiger geword. En hy antwoord hulle: Neem my en gooi my in die see, dan sal die see om julle bedaar. Want ek weet dat om my ontwil hierdie groot storm oor julle gekom het. Nogtans het die manne geroei om die skip weer land toe te bring, maar hulle kon nie, omdat die see hoe langer, hoe onstuimiger teen hulle geword het. Toe roep hulle tot die Here en sê: Ag Here, laat ons tog nie vergaan weens die lewe van hierdie man nie, en bring hier geen onskuldige bloed oor ons nie, want U, Here, het gedoen na U welbehaag. En hulle het Jona geneem en hom in die see gegooi, en die see het stil geword van sy onstuimigheid. Toe die manne die Here gevrees en groot vrees en 'n slagoffer aan die Here gebring en geloftes gedoen. En die Here het 'n groot vis beskik om Jona in te sluk. En Jona was 3 dae en 3 nagte in die ingewande van die vis. Nou daar gebeur het, moet jy maar self na gaan kyk. Dit was ongelooflik. So, dit gaan vanmôre om die vraag wat die mense aan Jona vra, die skipskaptein: Wat makeer jou dat jy so vas slaap? Wat makeer jou? Kyk wat gaan om jou aan, maar jy slaap. Hy sê: Staan op, roep tot jou God. Hulle het al hulle gode aangeroep en niks het gebeur nie. Hulle sê: Staan op en roep tot jou God, miskien sal hy ons help. So ek wil praat oor perspektief op ons roeping in die eindtyd. Ons elkeen, as mens op hierdie aarde, met 'n lewenstaak om te vervul. Ons het 'n roeping. En ons leef aan die einde van 'n jaar. Dis ons laaste Sondag in 2025. Wat het jy in 'n jaar vir die Here bereik? Wat was jou roeping vir jou werd gewees? Dis wat ons moet weet. Ons moet onsself evalueer dikwels. Dawid het in Psalm 139 gesê: Doorgrond my hart, o God, en ken my. Kyk of daar by my 'n verkeerde pad is en lei my terug na die pad van die Here in kort. So Jona, wat makeer jou dat jy so vas slaap? Mens pas dit toe op die kerk in die eindtyd, want Jesus praat self
van die kerk van die eindtyd wat aan die slaap is. Dis nie 'n ding wat net Jona mee geworstel het nie. Ons almal, as ons kyk na Matteus 25, die eerste gedeelte waar hy praat van die 10 maagde, 5 was wys en 5 was dwaas. Hy sê hulle het almal in die slaap geraak. In middernag toe is daar geroep, daar kom die bruidegom. Staan op, maak reg. So dis nie 'n onmenslike ding om te slaap nie. Toe Jesus in Getsemane was, toe sit hy sy disippels daar by die hek en sê, waak saam met my, bid vir my. Ek gaan hier binnekant, hier gaan groot dinge gebeur. Toe hy terugkom, toe slaap hulle, 3 keer slaap hulle. So Jona, kind van God, slaap jy ook dalk vanmôre? Het jy dalk die jaar weer geslaap, niks vir die Here beteken nie, terwyl die storms rondom ons woes en wreed is? Ons sal kyk daarna. God se toorn was op pad na Ninive, dit is die probleem. Ninive was die hoofstad van Assirië, en die stad was in baie groot gevaar. God was toornig op hierdie land, en die stad, die hoofstad. En hy stuur 3 dinge om daai mense wakker te maak. En hy sê, daar's 3 dinge, 'n dringende boodskap, wat ou Jona moet aflewer aan hierdie mense, want daar's 3 dinge wat hulle pla. En hulle is gereed om 'n boodskap te ontvang, maar Jona vlug weg. Nou kan God nie veel daaraan doen, tensy iemand anders vind nie, maar is daar tyd. Ninive het 3 groot krisisse beleef. Hierdie mense was in 'n krisis gewees, deur God se hand. Hulle was gedruk in 'n drukgang. Daar 3 dinge gebeur. Daar was 2 groot plaae gewees in Ninive. Duisende mense het gesterf. 2 plaae agter mekaar. Dis wat die geskiedenis leer. En toe kom daar 'n sonsverduistering. En in daai dae was dit 'n traumatiese ervaring vir mense, as daar 'n sonsverduistering kom, as die oordeel kom. Die oordeel is op pad. Ons is nie reg nie. En in hierdie atmosfeer, waar hierdie dinge die volk wakker gemaak het van daai groot stad, stuur God 'n man om te sê, ek het 'n boodskap vir hulle, op die regte oomblik, op die regte tyd, gaan gee dit vir hulle. En daar was omtrent 200,000 mense in daai stad, sê hulle. So as ons nou na Jona kyk, en na die kind van die Here vanmôre, vra ons 'n paar vrae. Wat maakeer jou, dat jy so vasslaap, terwyl die einde so naby is? En ek beskuldig niemand nie, daar is baie mense buitekant wat nie na luister. Maar as 'n feit, as God praat met ons, luister. Jesaja 21 vers 11 en 12 sê, wagter, hoe ver is dit in die nag? Wagter, hoe ver in die nag? Die wagter sê, die môre kom, en ook die nag. Daar's iets op pad vir almal van ons op hierdie aarde. Vir sommige is daar 'n môre op pad, waar hulle heiland tegemoet gaan, en die ewigheid saam met God gaan deurbring. Mag die Here gee dat dit almal van ons sal wees. Ek hoop jy is ook daar eendag. Maar dan kom daar 'n nag, en ons is op die drempel van 'n baie donker nag op hierdie aarde. Die groot verdrukking is op pad, en dit word pikdonker om ons, en die storms woed om ons nou al reeds. Die drukgang na die groot verdrukking is op pad, en is hier. So, Petrus sê, die einde van alle dinge is naby. Die einde van alle dinge is naby. Wees dan ingetoe en nugter om te kan bid. Hoekom moet ons bid? Omdat ons God moet erken, en omdat ons God moet soek vir ons eie lewe, en vir die wêreld en die omstandighede om ons. Dan vra ons die tweede vraag van Jona, die kinders van die Here. Waarom slaap jy te midde van storms? Daar's baie gemaksig in kerke vandag. Baie gemaklikheid. Ons gaan die erediens bywoon, en ons is hier en daar betrokke by die saak van die Here, en ons gee ons bydraes soms, en ons lees soms die Bybel, en ons bid soms, maar is ons oë gefestig op dit wat rondom ons aangaan. Want hoekom is ons op onsself gefokus, terwyl daar storms rondom ons woed,
wat die hele wêreld omhul. Daar is storms wat woed in die wêreld. Ons kan kyk na oorlog en peste en abortus en moord en armoede en droogtes en natuurrampe. Mense kan die lys net so lank maak en almal sien dit op die TV en ons sien dit in die nuus. En ons sien dit rondom ons in die natuur. Dit is ontsettend hoe die natuurrampe oor die wêreld heen losbars elke dag. Daar is storms wat woed in kerke. Sonde woed so storms in die kerkgangers se harte. En daar is soms dwaalgeeste binne in die kerk wat mense van die waarheid af wegtrek op 'n sypad na verderf toe. Dit is wat gebeur binne in kerke. Mag die Here gee dat dit nie een van ons tref, dat binne in die kerk dwaalinge verkondig word, wat jou van God af sal wegtrek nie. Dis 'n gevaar, dis 'n storm oor die hele wêreld heen. Ons sien dit. Dan is daar storms wat woed in huwelike. Suid-Afrika se egskeidingssyfer is 33% binne die eerste 10 jaar wat jong mense skei. 33%. Dis 'n storm in die huwelik. Ag, mense kan baie daarop aangaan. Maar dis nie die punt van die saak vanmôre nie. Ons praat dit oral om ons is daar storms wat ons aandag nodig het en wat ons dalk ons hulp nodig het, soos wat Nineve vir Jona nodig gehad het. Dan is daar storms wat woed in die skole. Dis afgryslik wat in skole aangaan. In die skole word jou kind grootgemaak om in 'n stelsel opgeneem te word en 'n dwangarbeider te word in die samelewing. In die skool is daar dwaalleringe soos evolusie. Daar vind satanisme plaas, want elke seun het sy selfoon en elke meisie het haar selfoon. En baie van hulle is in satanisme betrokke en dit word in die skool versprei onder die maatjies. Daar's dwelms in skole, geweldig baie, meer as wat ons dink. Daar's selfmoord. Ons in Pretoria was daar nuusberigte dat daar 'n tiener selfmoord vlaag oor die land gekom het, in besonder in Pretoria, dat die jong mense selfmoord pleeg, in hulle honderdtalle. Daar's moedeloosheid by kinders, want hulle weet nie wat hulle voor vir hulle toekoms nie. Hulle weet nie, as 'n storm in hulle harte, oor wat gaan van my word as ek uit die skool uitgaan, gaan ek 'n werk kry, nie in Suid-Afrika maklik nie. Daar's storms wat pornografie in die skole inbring, op die fone en so meer. Dis verskriklik wat in skole aangaan. Daar kan baie meer goed gesê word, maar daar storms wat woed in mense se harte ook. Daar's onsekerheid in baie mense se harte. Daar's vrees, daar's haat, daar's woede, daar's pyn, daar's bitterheid, daar's verwerping, daar's verlange. En God stuur dalk soms een van ons na sulke mense toe en sê, gaan sê vir daai persoon iets. Maar wat doen baie kinders van die Here? Draai om en hulle loop. Ek weet nie hoe met daai persoon te praat nie. Ek weet nie wat om hulle te sê nie. Ek weet nie hoe hulle te help nie, want ek is nie opgelei nie. Mens, as jy die gees van God in jou hart het, moet jy met iemand kan praat. Dis nie net vir predikante en pastore bedoel nie. So wat doen jy terwyl die storms rondom jou woed? Jona het gegaan en gaan lê in die buik van die skip en daar gelê en slaap. Hy was seker vreeslik moeg, omdat hy so ver gehardloop het weg van God af. Hy was dalk honger gewees. Hy probeer dalk om van God se stem stil te maak, deur aan slaap te raak. En hy het geslaap. Hy het goed geslaap. Ek dink enige persoon op daai skip sou wakker gewees het, behalwe Jona, omdat hy seker geweldig uitgeput was. Maar te midde hiervan is hy die enigste man wat kon help. Die enigste man, is 'n spelfout en hy lê in slaap. Hy lê in slaap, die enigste persoon wat kon help. Is dit nie maar in ons tyd ook so en vorentoe terug ook so nie? In Jesaja 32 vers 20 sê God vir die volk, vers 22. Ek het 'n man gesoek om vir my volk in te tree, in die bres te staan. En ek het onder die volk 'n man gesoek om vir hierdie volk in te tree
en in die bres te staan. Weet jy wat sy God? Hy het nie een gekry nie. Hy het nie een voorbidder gekry om vir sy volk te bid nie. Nie een nie. Is dit die toestand van ons land en wêreld vandag? Dieselfde dinge? Die enigste wat kan help, is die ware kinders van God. Maar baie is aan die slaap. Baie mis hulle roeping. Baie mis hulle visie. Baie mis hulle lewensdoel. En ons gaan dit aan en kyk waar kom ons eendag uit. So, wat word van die wêreld? Daar is soveel storms in hierdie wêreld. Lande verspoel, gaan kyk op die TV, gaan kyk die nuus. Hoeveel verspoelings is daar in China, in oral, mens kan al die lande maar noem. Hier in ons eie land is daar verspoelings. Dis net water en water. En dit verwoes die een stad na die ander, dit breek een dam na die ander. Die wêreld is in chaos van die reën en die verspoelings. Hoekom? Ander lande word stof. Ek het seker gehoor van Iran. Die hoofstad van Iran is Teheran. In die jare wat verby is, het hulle geen aandag gegee aan die watertoestand nie. Die ondergrondse water, die boogrondse water, die invloei van water en al die dinge het hulle net niks aan gesteer nie, want elke jaar was daar 'n bietjie water. En hulle het gedrink uit die ondergrondse water en dit het weggeraak, daar's niks. Op hierdie oomblik is daar 15 miljoen mense in die hoofstad van Iran wat besig is om in die woestyn in te loop om water te gaan soek. 15 miljoen. Irak het dieselfde probleem. Die damme is droog. Iran se damme het geen water nie. Irak se damme het geen water. Die groot rivier, die Efrat rivier, waarvan Openbaring 16 praat, het droog geword. Dit is 'n teken dat die koms van Jesus is hier. Daai rivier opdroog, is dit 'n teken van die laaste dinge. Die groot wêreld is besig om te verander. Wat Iran en Irak betref, al die stof in die damme, dit wat droog geword het, word nou stof. En dit word 'n gifstof wat in die lug opgaan en mense sterf alreeds self daarvan. Dis die storms in die wêreld. Daar's vulkane wat ontplof. Daar's in 1 week omtrent 7 vulkane wat ontplof en uitspoeg. En dit was nog nooit in die geskiedenis so erg nie. Aardbewings, daar's oor die 300.000 aardbewings elke jaar. Daar's party plekke wat duisende aardbewings op 'n dag het. Dis aardbewings. Die wêreld skud. Daar's oorloë. Ek het probeer om goeie statistiek te kry van die dinge, maar ek kon nie mooi regkom nie. Daar's pestsiektes oor die hele wêreld. Pestsiektes. Mense sterf na duisendtalle, hongersnood en so meer. Dis die storms. Openbaring 3 sê, wees wakker dan en versterk die wat oorbly, wat op die punt staan om te sterwe, want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie, bekeer jou. God sê, vir implikasie vir Jona, word wakker en versterk hierdie mense wat besig is om te vergaan. Maar vir die kinders van die Here sê God, word wakker, versterk die wat oorbly, wat op die punt staan om te sterwe. Daar's baie mense, soos ek nou die lys hier gelees het, van mense wat moedeloos raak, van mense wat depressief raak, van mense wat opgee, van mense wat nie meer hoop het nie, en wie's ons om net aan te hou met ons eie lewe. Ons is nie hier vir onsself nie. Ek weet nie of jy al daai geheim ontdek het in die lewe, dat jy's nie hier vir jouself nie. God het jou geskape vir die mense rondom jou wat in jou lewe kom inbring. En jy is daar vir hulle. Jona was daar vir God se saak. Ons is hier vir God se saak. Om mense te waarsku. As Jona ingegaan het, onmiddellik, dan sou 200.000 mense tot hulle bekeer het. Maar Jona hardloop weg, en as jy die verhaal verder lees, dan sal jy sien, dat God dwing hom terug soontoe. Want God wil hy moet daai boodskap gaan bring. Dis die grootste bekering wat in die geskiedenis van die wêreld plaasgevind het, op een dag.
is dat daai stad op een dag almal tot bekering gekom het. 200,000 mense, waarvan die kinders nie eens bygetel is nie. Daai stad was reg vir die regte boodskap. Die wêreld om ons is reg vir die regte boodskap op hierdie oomblik. Dit maak nie saak wat 'n metode God wil hê jy moet gebruik om by mense uit te kom nie. Ons moet net begin en kyk. Sal ons dalk nie op die drempel van die nuwe jaar net 'n bietjie rondom ons kyk en sê, Here, waarheen wil U my stuur? Jy hoef nie weg te gaan nie. Jy kan in jou huis sit en 'n geweldige groot werk doen. As jy dan nie wakker word nie, sê God, sal ek op jou afkom soos 'n dief. Jy sal nie weet op watter uur ek op jou afgekom het. Hy sê dit vir gemeente van Sardes. Sardes se naam beteken dood. Dit was 'n gemeente wat dood was. Jesus sê vir hulle, ek ken jou werke, dat jy die naam het dat jy leef, maar jy is dood. En Jesus sê, as jy nie wakker word nie, gaan jy moeilikheid kry. Ons moet pas op, dat ons nie met ons lewe speel nie. Kyk na die jaar wat verby is, wat het jy vir God bereik? Ons kan niemand verskoon nie. God verskoon niemand nie. As jy op hierdie aarde lewe en jy sê jy is 'n Christen, of meer nog, jy sê jy is 'n kind van God, dan moet jy na die wêreld om jou gaan en vir hulle verligting bring. Jy moet die waarheid na hulle toe bring. Jona, word wakker. Word wakker, Jona. Jou eie siel is in nood. As God nie 'n vis beskik het nie, het Jona verdrink in daai see. Maar hy was daar binne in die buik van die skip in doodsgevaar. As God besluit het, man, ek gaan iemand anders kry as baie, dan het God hom seker maar net daar gelos en aangegaan. Wat het van Jona geword? Sy siel is aan die doderyk beland het. Jona besef nie die erns van die oomblik nie. Dis die probleem met baie mense in die lewe. Ons besef nie die ernstigheid van die lewe waarin ons is nie. Ons is hier om retrospektief te doen, die jaar te bekyk wat agter ons lê. En ons moet perspektief kry op die jare wat voor ons lê. Wat is ons mee besig? Is jou lewe sinvol in die sin dat jy vir God se koninkryk iets beteken? Efesiërs 5 sê, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode. En Christus sal oor jou skyn en koop die tyd uit omdat die dae boos is. Psalm 17 vers 15 sê, maar ek sal u aangesig in geregtigheid aanskou. Ek sal versadig word met die beeld as ek wakker word. Hoekom is mense so onbewus van God? Ek het verlede week gepraat oor, waar is jou God? Godbewustheid. Dawid sê, as ek wakker word, sal ek van God bewus, ek sal hom sien, ek sal sy beeld aanskou. Maar God sê vir die kerk aan die einde tyd in Efesiërs 5, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode. Christus sal oor jou skyn. Baie kinders van die Here het geen Godbewussyn nie. Hulle het geen bewustheid van hulle roeping op aarde nie, van hulle lewensbestaan nie. Mense, dis tyd dat ons alles los. Wat die wederkoms van Jesus betref, sê Jesus in Lukas 21 vers 27, wanneer hierdie dinge begin gebeur, hef julle hoofde op en kyk na bo, omdat julle verlossing naby is. Ons moet nou begin los en begin vat. Los die ou dinge, los die dinge en gryp na dinge. Paulus sê, ek jaag na die ewige lewe en ek gryp daarna. So word wakker, want die mense rondom jou vergaan. Daar's 'n ander verhaal wat ek hier net so kortliks wil voorhou. Daar was in dieselfde Assirië was daar 'n beleg van Samaria, van Israel. En hulle het vir Israel 3 jaar vasgehou en daar was naderhand nie kos om te eet nie. Hulle het naderhand duiwe mis geëet. Hulle het naderhand donkies geëet. Die vrouens het naderhand kinders geëet, hulle eie kindertjies. So erg was die toestand. Daar was niemand om te gaan help nie, want daar was 'n beleg van hierdie Assirië oor Samaria. En God stuur 'n verwarring onder die leers van Assirië wat rondom die stad lê, en hulle begin goed hoor
in die lug. En hulle gryp aan mekaar, hulle sê, daar kom die leers van die Egiptenare, Israel het hulle gaan haal. En hierdie ou Lot word wakker, en hulle begin weghardloop, en hulle los alles net so, en dan gaan hulle die ewigheid in die woestyn in. Daar's 3 melaatse manne buitekant die stad gewees. En hierdie 3 melaatse manne sien hierdie dinge gebeur, want binne in die stad is almal in slaap, hulle is dood van die honger. Kyk wat gebeur. Die Here het die leer van die Arameërs 'n gedruis van waans en 'n gedruis van perde en 'n gedruis van groot weermag laat hoor, sodat hulle die een vir die ander gesê het, kyk, die koning van Israel het die konings van die Hittite en die Egiptenaars teen ons gehuur om ons te oorval. Daarom het hulle in die skemer klaargemaak en gevlug, maar hulle tente en perde en esels in die laar, soos dit was, in die steek gelaat, en hulle het vir hulle lewe gevlug. En toe daardie melaatse manne by die kant van die laar kom, het hulle een tent binne gegaan, geëet en gedrink, en daar silwer en goud en klere uit weggeneem en het gaan begrawe. Daarna het hulle teruggekom en 'n ander tent binne gegaan, en ook daaruit weggeneem en het gaan begrawe. Maar hoor wat sê die gewete, toe sê hulle die een vir die ander, ons doen nie reg nie. Hierdie dag is 'n dag van goeie boodskap en ons bly stil. As ons vertoef tot die môre lig toe, dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, laat ons gaan en dit in die huis van die koning vertel. Hierdie manne sê, hier's 'n dag van goeie boodskap. Ons het die sleutel tot die volk wat hier binne vasgevang is se toekoms. Kom ons gaan vertel hulle, hier's kos, hier's selfs goud en silwer en perde. Hulle sê die een vir die ander, ons doen nie reg nie. Hierdie dag is dag van goeie boodskap en ons bly stil. Is dit nie die boodskap wat die kerk die nodigste het van alle boodskap van alle tye nie? Hierdie is 'n dag van goeie boodskap. 2000 jaar terug het Jesus aan die kruis gesterf vir hierdie wêreld. Dis die beste boodskap, dis die evangelie. Evangelie beteken goeie tye, blye tye. Hierdie is die tyd van goeie boodskap. En ons bly stil. En ons bly stil. So wat sê uiteinde daarvan as daai 3 manne stil gebly het? Die mense daar binne sou vergaan het en uitgesterf. Die koning het alselfs 'n roukleed aangetrek. En hy sien 2 vrouens wat hulle kinders eet, hulle babetjies. Dit was nie lank nie of almal het uitgesterf, miskien 'n dag nog. Ons is hier, en die kerk is 2000 jaar lank op hierdie aarde, en die goeie boodskap het gekom toe Jesus Christus sy versoening aan die kruis vir ons bewerk het, sy bloed gegee het vir mense, sy offer aangebied het vir almal op die aarde, maar almal hoor dit nie, en almal verstaan dit nie, maar die wat dit verstaan, so daai 3 melaatse manne moet gaan, en vir hulle sê, daar is hulp, daar is 'n oplossing. God stuur Jona na Nineve toe, waar 200.000 mense se lewe in gevaar is, want God het besluit om die stad te verwoes. En as Jona nie kon gaan, en hy nie gegaan het nie, dan was dit verby met daardie groot stad en sy mense. So, as jy wakker word, ek praat nou met baie mense, binne en daar buite, as jy wakker word, begin leef. Lewe is nie om te eet en te drink en te gaan slaap en weer op te staan nie, om te werk nie. Dis 'n bestaan, mense, dis 'n bestaan. Lewe is om die lewe van God in jou te hê, en daarin te lewe en daaruit te lewe. Dis lewe. Ons aardse lewe noem ons 'n lewe, maar dit is eintlik 'n bestaan, vir 60 of 70 jaar. Daarna kom die ewige lewe. Die ewige lewe is in elke mens, maar die wat Jesus Christus aangeneem het as hulle verlosser en saligmaker, het die ewige lewe van God in hulle. Die ander het die ewige lewe van die verderf, hulle sal die ewigheid in die hel deurbring. Dis die werklikheid waarin ons staan. Jesaja 51 vers 17 sê, ontwaak, ontwaak, staan op. Wie sê dit? Vir God se volk. Hy sê dit in die Nuwe Testament vir die kerk. Ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dood. Lukas 15 sê,
Hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood en ek vergaan van die honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan en ek sal hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemel en teen U. Die ryk jong man, dis 'n jong man van Lukas 15, wat weggegaan het van sy pa met al sy erfenis. En hy kom by die varkbakke van die lewe tot bekering. Daar kom hy tot homself en hy sê, ek sal huis toe gaan, daar sal ek 'n nuwe lewe kry. As jy miskien nie vir God iets beteken het in die lewe tot dusver nie, gaan terug na hom toe, want dan is jy nie by hom nie. 'n Mens wat nie vir God iets beteken nie, is nie by God nie. Verseker nie. Want dis waarvoor jy geskaap is. Die tweede ding wat God sê is, trek jou aan. Ontwaak, ontwaak, beklee jou met sterkte, o Sion, trek jou sierlike klere aan. Wie Sion? Sion is die volk van God. Hy sê, trek jou aan, beklee jou met die regte klere. Hoekom? Want die wêreld daar buite moet onderskeid sien tussen die wat God dien en die wat hom nie dien nie. Openbaring 16 sê hy ook, kyk, ek kom soos 'n dief. Salig is hy wat waak en sy klere bewaar, sodat hy nie miskien naak rondloop en hulle sy skaamte sien nie. Almal het klere aan, maar Jesus praat van iets anders. Hy praat van jou siel wat beklee moet word met die regte klere, anders is jy naak voor God. Is jou siel beklee met die kleed van heil? Het jy al Jesus aangeneem as jou verlosser? Ken jy hom werklik? Het hy jou beklee met die klere van heil? Hoor wat sê die Bybel in Openbaring 19. Die bruiloft van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak en aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Wie is God se vrou? Jesus se vrou. Dis die heiliges, dis die kinders van God. Hulle is bekleed met fyn, rein, blink linne kleed. Hulle word onderskei. In die hemel is daar mense wat met lang wit kleed rondloop. Daar is ander wat op pad is, wat reeds gekleed met die kleed van heil, kinders van God. Maar moenie dat daai kleed teen jou tel eendag nie. Beklee jou ook vir oorlog. 2026 sê hulle, gaan die mees verwoestende jaar wees wat nog bestaan het. Alles dui daarop. Die doomsday klok, ek weet nie of jy weet wat dit is nie, maar die groot wetenskaplikes van die wêreld kom by mekaar elke jaar en dan hulle grafieke en statistieke wat hulle saam hanteer oor wat is die toestand van die wêreld, hoe naby is die volgende krisis wat die derde wêreldoorlog is. Hulle het hierdie jaar die doomsday klok op 89 sekondes voor middernag gestel. Want hulle sê daar is nie meer tyd nie. Trump is aanhoudend besig om op televisie te verkondig dat die derde wêreldoorlog is hier. Ons het nie meer tyd nie. En as jy nie gaan nie, wat van jou eie siel? Beklee jou vir oorlog, daar kom stryd vorentoe. Ons gaan in die volgende tyd baie moet praat oor geestelike oorlogvoering. Maar Efesiërs 6 sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want Openbaring 12 vers 11 sê die duiwel het met groot woede neergedaal na hierdie aarde toe. 2 Korintiërs 10 sê, hoewel ons in die vlees wandel, praat hy met die kerk, voert ons die stryd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp, die werke van die duiwel, terwyl ons planne verbreek, en elke skans wat opgewerp word in die kennis van God, en elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus. Dis die soldaat van Christus in die laaste tyd. Ons moet die wapenrusting aantrek, en ons moet weet om dit te doen, en dit word nie geleer nie, en dan moet ons begin veg. Die vestings van Satan, die planne en sy skanse, moet ons vernietig. Niemand anders doen dit nie. En die jaar wat kom, gaan ons moet veg. Baie moet veg. En hierdie gemeente sal moet opstaan en veg. Romeine 13 sê vir ons, waar staan ons? Die nag het ver gevorder en dit is amper dag. Laat ons dan die werke van die duisternis aflei en die wapens van die lig aangord. Laat ons welvoeglik wandel soos in die dag, nie in brassery en dronkenskap, nie in ontug en ongebondenheid, nie in twis en nijdigheid nie,
maar beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlike te bevredig nie. Die vlees stry teen God en sy gees en teen Jesus. Die Here sê, beklee jou met Jesus. Moenie voorsorg maak vir die begeerlikhede en welleste van die vlees nie. Daar is nie tyd vir sulke dinge nie. Los daai dinge. So die vraag is môre, gaan die lewe dalk by jou verby? Gaan die lewe by jou verby? Of dink jy jou bestaan op aarde is die lewe? Dis nie waar nie. Jy leef, ja, dis lewe, maar is dit die lewe nie? Gaan die lewe dalk by jou verby? Iemand sê, die grootste tragedie in lewe is nie die dood nie, maar 'n lewe sonder 'n doel. Die grootste tragedie in die lewe is nie die dood nie, maar 'n lewe sonder 'n doel. Hy sê verder, dit is gevaarlik om te lewe en nie te weet waarvoor jy lewe nie. Daar is so min mense, selfs kinders van God, wat hulle skepingsdoel ontdek. Dis net vreeslik. Vra vir enige een. Ek het al predikante en pastore gehad, vra vir hulle, wat is jou skepingsdoel? Nee, ek is hier om te lewe, ek moet werk en ek moet koop en ek moet. Dis nie jou skepingsdoel nie. Kan nie nou uitbrei nie, maar het is gevaarlik om te lewe en nie te weet waarvoor jy lewe nie. Irenaeus, 'n kerkvader, gesê, the glory of God is a human being who is fully alive. Nie net hierdie tydelike aardse lewe nie, maar ook die ewige lewe. Dis fully alive. As jy eers die ewige lewe in jou het, dan is jy volledig lewendig. Dis wat daai man gesien het, net na Christus. The glory of God is a human being who is fully alive. Jy sal self weet vanmôre of jy volledig lewe. Net jy weet dit. Maar die meeste mense bestaan het en nog nooit begin lewe nie. 2026 is hier, is jy toegerus en is jy gewillig om te gaan in die storms rondom jou te gaan doodmaak en stilmaak om mense se lewens en baie keer in mense se lewens. Jy is 'n geroepene van God. Maak nie saak wie jy is nie. Is jy toegerus om mense te help wat jy nodig het? Mag die Here ons daarvoor genade gee. God se toorn is op pad in hierdie wêreld. Die groot verdrukking is op pad, die anti-kris is hier. Die groot verdrukking is hier. Die stryd is hier. Jonas se oë en sy hart was toe vir dit wat vir die nood in Ninive, 'n verlore wêreld. Deur hom alleen kon God hulle vir hulle lewe gee. Ek en jy het 'n boodskap van God af wat ons aan die wêreld in sy nood in die lewe moet bring in 2026. Gaan jy werklik hieroor dink? Gaan jy werklik hieraan werk om op te tree en te sê, ek gaan, Here, ek is bereid? Of vlug jy dalk soos Jona weg van 'n wêreld wat God se toorn tegemoet gaan? Elkeen van ons gaan eendag voor die Here staan. Elkeen van ons gaan eendag voor God staan. As jy met leë hande daar staan, daar ernstige dinge wat wag vir jou. Ons kan nie in een boodskap al hierdie goed hanteer, dit is te groot. Maar die erns van die saak is, ons kan net rondom ons kyk en sien hoe noodsaaklik is ons in hierdie lewe, op hierdie stadium. Amen. Liewe Here, ons aanbid U vanmôre. Ons wil net baie dankie sê dat U so getrou is om met ons te praat. Baie keer praat God saggies, baie keer fluister God, baie keer praat God hard. Miskien was dit hard vanmôre, maar is die einde van die jaar. En ons het 'n nuwe jaar wat voor ons lê, ons weet nie hoe lank nie. Maar ons moet rekenskap gee van die jaar wat verby is. Het ons ag gegee op die storms wat woed om ons, of het ons gaan lê in slaap? Vergewe waar ek skuldig was, en as iemand anders skuldig voel, vergewe ook daar. Maar Here, kom rus ons toe vir die jaar wat voor lê asseblief, en gee vir ons krag en genade om te doen wat die Gees van God vir ons lei, en sê om te doen asseblief. Amen.